Welkom by hierdie leereenheid oor betaalstaatterminologie. Ons sal verken sleutelkonsepte wat noodsaaklik is vir die bestuur van werknemersrekords, insluitend salarisstrokie-definisies en die gebruik van betaalstaatsagteware om maatskappye op te rig en nuwe gebruikers te registreer. Begrip van betaalstaatterminologie is noodsaaklik vir beide betaalstaatadministrateurs en werknemers. Terme verduidelik hoe verdienste, aftrekkings en voordele verwerk word, wat akkurate salarisberekeninge en voldoening aan statutêre vereistes verseker. Verdienste verwys na die kontantgedeelte van 'n werknemer se vergoeding, insluitend salaris, oortyd, kommissies, bonusse en toelaas. Dit is belangrik om te verstaan hoe hierdie komponente bydra tot 'n werknemer se totale verdienste. Bruto vergoeding omvat alle belasbare en nie belasbare inkomste voor aftrekkings. Dit sluit salaris en bykomende verdienste soos bonusse of toelaas in, wat die basis vorm vir die berekening van aftrekkings en netto betaling. Aftrekkings is bedrae wat van bruto verdienste afgetrek word om by netto salaris uit te kom. Dit sluit statutêre aftrekkings soos belasting en WIF in, sowel as nie statutêre aftrekkings soos mediese fonds en pensioenbydraes. Netto salaris is die finale bedrag wat aan 'n werknemer betaal word na alle aftrekkings. Dit is van kardinale belang dat werknemers hul netto salaris verstaan, wat hul verdienste minus belasting en ander aftrekkings weerspieël. Werkgewerbydraes, soos die tot WIF of pensioenfondse, beïnvloed nie netto salaris nie, maar het wel 'n impak op die algehele voordele. By voordele soos maatskappymotors is nie kontantvoordele wat belasbaar is. Begrip van betaalstaatterme soos verdienste, aftrekkings en byvoordele verseker duidelikheid in betaalstaatprosesse. Hierdie kennis help werknemers en administrateurs om betaalstaat akkuraat te bestuur en aan regulasies te voldoen. Dankie dat u by hierdie bespreking aangesluit het.